Hallo julle, so is dit donderdag. Daar is nog net 2 dae van hierdie week oor. En ons is bezig om oor Jona se verhaal te gesaak. Vandag is die tema, dit gaan nie oor wat jy sê nie. Jona se verhaal, die klimaks, kom eintlik van 'n vreemde plek af. Hierdie profeet word geroep Ninive toe. En wanneer hy dan uiteindelik teen sy wil in hierdie stad aankom, gee hy 'n baie kort preekie. 'N paar woorde. En hierdie paar woorde maak dat die hele stad tot bekering kom. Dat Israel se vyande Israel se God raak sien. Nou, hoeveel keer in jou lewe het jy al gevoel jy is nie opgewees het in dit wat God van jou vra nie? Jy is nie reg om dit te gaan uitvoer nie, want jy glo nie genoeg in jouself nie. Nou, ons lees reg deur die Bybel, nie net in Jona se verhaal nie, van mense wat eintlik onbruikbaar is. En hoe God lewens verander, gemeenskappe verander, deur hierdie mense wat sonder God se leiding eintlik in die wêreld se oë mislukkings is. So lees ons ook in Jona se verhaal dat selfs al wil Jona nie hierdie preek gee nie, en hy nou maar net 2 of 3 woorde vir die stad sê, dat dit U is wat die bekering laat gebeur. En mag ek en jy vandag daardeur getroos word, want ons word in die wêreld ingestuur. Ek en jy word gestuur om in hierdie wêreld te gaan leef. En dit gaan nie oor wat ek en jy kan gaan regkry nie. Dit gaan nie oor die slim goed wat ons vir die wêreld kan gaan vertel nie. Soos Jona, moet ek en jy net gaan opdaag. Want God sal ons gebruik soos hy wil. Mag jy vandag 'n instrument in die Here se hande wees. Kom ek bid saam. Here, wanneer ek vandag in die wêreld besig is en ook elke ander dag met mense te doen het, in situasies kom waar ek dalk hulp nodig het. Here, mag ek nooit uit my eie iets goeds probeer doen nie. Here, mag ek onthou dat dit altyd U is wat deur my praat. Here, waar ek nie opgewese voel om 'n verskil te gaan maak nie, wil U my tot stilstand ruk en my herinner dat dit U is wat die werk doen. Wil U my die vrymoedigheid gee om net te gaan opdaag. Amen.